Ek wil gou 'n bietjie laasweek met julle optouch, dat ons 'n baie belangrike punt kan doen. By kan kom vanmôre. Sê gou medewerkers. Medewerkers. Gooi gou die naam daar op Barries asseblief. Daar's die preek se naam. As jy 'n naam soek. Vandag se preeksnaam is medewerkers van God. OK. Ons het laasweek gepraat oor die instel van die gesamentlike kompas, sodat as almal op dieselfde bladsy is, dieselfde eindpunt, almal saamwerk na dieselfde expected end. Julle ken seker nou al die woord expected end. Jeremia 29 wat ons so lief is voor, sê hy het vir ons in bedoeling gedagtes van vrede en voorspoed en nie slegte goed nie. En dan sê die Engels, een van die vertalings sê, to give us an expected end. Jy sien, dis nie 'n ding wat net in die lug hang, ons wonder wat God eendag vir ons het nie. Ons weet wat hy vir ons het. Ons weet, hy het dit vir ons bekend gemaak, it's an expected end. En nou moet ek en jy ons kompas instel en ons handelswyse inrig om by die expected end uit te kom. OK, goed, ons weet wat 'n gedagtes God aangaan ons koester, ons weet waar ons op pad is. We know that Christ is coming back for a glorious church. Amen. Ja. Die antichrist gaan nie die baas hier rond wees nie. Hy kom terug vir 'n kerk wat in oorwinning, wat gesuiwer gaan wees, wat agter die lam aanloop. Daar's sulke mooi goed wat die Bybel sê. Oral waar die lam gaan die kerk. Ensovoorts. Daar's geweldige mooi goed. Hulle sal hulle lewe aflei ensovoorts. Is goed wat nog in ons middag gaan gebeur. Nou hierdie expected end noem die Bybel, kom Efesiërs 4. Ons het laasweek oor die woord gepraat. Perfection. Perfection, die expected end is perfection. Sê gou vir die ou langs jou, die expected end is perfection. So as ek vir jou vra, waarheen is jy op pad, dan moet jy vir my kan sê perfection. Moenie vir my sê hemel toe nie. Jy kan gaan as jy wil, gaan waar jy wil, maar waar ons wil uitkom, wat God se bedoeling vir ons is, en ek gaan vanmôre vir die duideliker wys, is perfection. God het in gedagte dat ek en jy by volwassenheid sal uitkom. En volwassenheid beteken the same measure as the Christ. OK, dis crazy, hè? Ons gaan aan hom gelyk wees. Hy is die hoof, ons is die liggaam. Dis 'n woning van God in die gees. We are growing into him. Alright, the expected end is perfection, of in 'n ander plek noem hy dit Romeine 8, gelykvormigheid aan die beeld van sy seun. Gelykvormigheid aan die beeld van sy seun. Hebreërs 6 vers 1 het ons vinnig na gekyk. Therefore let us go on of press on, advancing steadily toward the completeness and perfection that belongs to spiritual maturity. Wat belong by spiritual maturity? Completeness and perfection. Completeness and perfection is wat geestelike maturity, volwassenheid eien. En so aan. Efesiërs 4 vers 12. His intention was the perfecting of the saints. His intention was not to take you to heaven. His intention was the perfecting of the saints. That it, dis nou Christ's body waarvan hy praat, the church, might develop until we all attain oneness. Ek moet nog weer met u oor daai woord attain praat een of ander tyd. Until we all attain oneness in the faith. Hier's die eienskappe waarby perfection, waarna toe ons op pad is. Die kompas wat ons laasweek ingestel het, kyk hierso. Until we all attain oneness in the faith and in the comprehension of the full and accurate knowledge of the Son of God,
that we might arrive at really mature manhood. Nou beskryf hy dit, kyk hierso. The completeness of personality, which is nothing less, sê gou nothing less, than the standard height of Christ's own perfection. The measure of the stature of the fullness of the Christ, and the completeness found in him. The measure, onthou jy nog die liniaal? Ons het die stelling gemaak en gesê, God's glory is measurable. Onthou jy die waters van Jesegiel 47, enkel, knie, heup, en so aan? Okay, the measure of the stature of the fullness of the Christ and the completeness found in him. Ons doel met ander woorde, as jy dit anders wil stel, ons eindpunt, perfection en so aan, is niks anders as Christus nie. As Christus. En nou is mense, ons is so geleer, dat is moeilik om te dink, die Here wil my lei na gelykheid aan hom. Dis moeilik om dit te dink, want ek en jy het 'n sonde mindset op ons afgeprint gehad. Jy moet so nederig en jy moet so die goed en Wurmpie Jakob, volkie Israel en al hierdie tipe goed. En ons is die goed meer groot gemaak. Jy kan nie, en dit het gereformeerde teologie baie keer gebring, dat jy kan nie, wat is die woord wat ek soek, nie arrogant nie, maar jy moet, julle verstaan wat ek bedoel, né? Jy kan nie jou aanmatig teenoor God nie. Hulle was, jy weet, in al hierdie goed en so aan. En dis nie wat ons doen nie. Maar die Bybel sê, ons gaan aan hom gelyk wees. Met ander woorde, met al die respek wat ek het vir God, en al die vrees wat ek het vir God, vrees in die regte sin, moet ek besef, dit moet my bring by gelykheid aan die Seun van God. Help nie ek vrees God en ek kom nêrens nie. Julle hoor wat ek sê? Die vrees vir die Here moet my bring by dit wat hy vir my wil hê. En ons is geleer om, jy moet tog net, ons het dikwels 'n probleem met die woord perfection, en dis deels as gevolg van 'n verkeerde begrip. Nou, volwassenheid stel dit miskien mooier. Die Griekse woord beteken 'n completer, 'n consummator, 'n finisher. Ok, en dit kom van die woord teleios. Nou, hoekom ek hierdie woorde gebruik is, dis 'n belang, dis omtrent die belangrikste Griekse woord in die Bybel. Sê gou teleios. Pastor Gordon het 3 dogters en dan die 4de is 'n seun. Sy naam is Teleios. Teleios. Wat beteken? Kyk hierso. Complete in various applications of labor, growth, mental and moral character, of full age of a man as opposed to a child. Dis teleios, dis hierdie voluit, die klaarmaak, die volle plek waarheen ons moet kom wanneer ons die werk klaarmaak. Dis waarheen God met ons op pad is. Ouens, luister mooi. Nou, hoekom ek wil praat oor medewerkers van God? Ek het 'n deel daarin en God het 'n deel daarin. Dit gaan nie outomaties met jou gebeur nie. Ek en jy moet go on, wat is die woord wat hy gebruik? Press on. We must press on to perfection. Daar's 'n woordjie wat beteken attain. Het ek nou gelees, ons sal nog daarby kom. Ons moet attain, ons moet gryp. Ons moet kom by die plek wat Christus vir ons het. God se doel vir my en jou. En luister mooi, wat ek daardeur wil sê is, daar moet by ons 'n dringendheid kom om hierdie ding gedoen te kry. Die kerk is geleer, ouens, jy kan maar net die Here dien, die waar kom jou haal. Nou ek weet van 'n ander waar wat jou ook een of ander tyd gaan kom haal. Maar ons is geleer, dien maar net die Here, die 4 perde waar gaan jou kom kry. Elia gaan jou kom haal. Of Petrus of wie ook al jou gaan kom haal. Of die jeug. Julle gelees by Ananias en Safira het die jong mense hulle uitgedra. Dit was die jeugraad se werk in die Nuwe Testamentiese kerk. Hulle het die ouens uitgedra wat dood neergeval het. Okay. In elk geval. So daar moet 'n dringendheid by ons kom. Daar's nie die ding van, ons gaan maar net kerk toe elke Sondag en dis kerk en so aan nie. Daar moet by ons 'n dringendheid kom om te sê, hey, let us move on.
Let us move on. Daar moet in elke ding wat ons doen, elke aktiwiteit wat ons reël, elke ding moet daar die ding wees van this is meant for perfection. Ons het nie 'n ander doel nie. Ons het nie 'n ander eindpunt nie. Die skrywer van Hebreërs vermaan ons hier. Hy sê to move on past the elementary into this maturity and completeness. Nou hoekom sê hy dit? Hoekom is hy so dringend daaroor? Efesiërs 4 gee ons die antwoord. His intention, God se of purpose was the perfecting of the saints unto a perfect teleios man. Ek het vir hierdie hele volle studie op die foon gestuur. Asseblief lees dit gereeld en kyk daarna. The purpose of the recent restoration of the fivefold with apostles and prophets is to bring forth the perfect teleios man. Sê gou perfect teleios man. Perfect teleios man, of which Christ is the head and we are the body. Nou waarom plaas God soveel klem op hierdie complete teleios man? Efesiërs 2. In wie die hele gebou goed saamgevoeg verrys tot 'n tempel in die Here, in wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. Luister 'n bietjie wat sê Efesiërs 4 vers 15. Ek het hom nie hier op die bord nie. Efesiërs 4 vers 15 sê die volgende, waar hy praat van deur elke wind van lering geslinger en so aan. Dan sê hy sodat julle in alles sou opgroei in hom. Die Engels sê into him. Dat julle in alles sou opgroei in hom of into him, wat die hoof is, naamlik Christus. Sy bedoeling was dat ons in alles sal opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. Die Amplified sê, because it continues to rise into a holy temple in the Lord, you yourselves also are being built up to form a fixed abode of a dwelling place of God in the Spirit. That is God's purpose, to have a perfected and completed teleios temple to dwell in. Nou, ongelukkig het die kerk gedink, God se uiteindelike doel in Christus was versoening en volmaaktheid, en nie volmaaktheid of volwassenheid nie, net versoening om ons gered te kry. Indien versoening sy hoofdoel was, sou die ou verbond voldoende gewees het met die bloedoffers. Hebreërs 7 sê vir ons hoekom 'n nuwe verbond nodig was. Let gou mooi op hierso. Now, if perfection had been attainable by the Levitical priesthood, for under it the people were given the law, why was it further necessary that there should arise another kind of priest after the order of Melchizedek? Vers 19, for the law never made anything perfect. Die wet kon nie, die ou verbond kon nie. The law never made anything perfect. But instead a better hope is introduced. Hoekom? Want God soek perfection. Hy soek nie net atonement nie. Soek nie net redding nie. Why is it a better hope? Because the work of Christ provides for more than atonement or forgiveness of sin. His provision is that we might arrive at really mature manhood. Sy dood het dit voorsien. Nie net my en jou redding nie, maar that we might arrive at really mature manhood. The completeness of personality, which is nothing less than the standard height of Christ's own perfection. The measure of the stature of the fullness of the Christ and the completeness found in him. Jy sien, daarom is daar hierdie urge, terwyl evangelisasie en om siele te wen uit die wêreld uit en vir die Here, is maar die ingang, dis maar die deur. Maar ons evangelieverkondiging moet verder behels, laat luister, hy wil jou bring by perfection. Want ouens, kyk, kom ons wees maar eerlik, in baie jare het die kerk siele vir die Here gewen en hom gedoop en op die skouer geklop en gesê, boetie, geluk, jy's alright. En wat het van daai ouens geword? Honderde duisende van hulle sit vandag suur by die huis. Hy's seer gemaak, hy's nooit geleer oor perfection nie, hy's nooit geleer oor offense nie, hy's nooit geleer oor verhoudinge nie, hy's nooit hierdie dinge geleer nie, en wat het van hom geword? Hy sit vandag onproduktief by die huis. Julle hoor wat ek wil sê? Nou of hy nou hemel gaan
toe gaan of nie. Dis fyn, ek het nie 'n saak daarmee nie. Die saak wat ek het is, wat kon hy nie vandag in die kerk beteken het vir die Here nie? Wat kon hy nie, maar ons probleem was, al wat ons gesien het is atonement. Ons het die kruis gesien, ons wil siele inbring in die koninkryk. Maar ons vat die siele nêrens heen nie. Kan jy sien, die kerk moet soos 'n worsmasjien wees, daar moet die inkom wees en die vat na perfection. Inkom vat na perfection. Julle verstaan wat ek bedoel. Dis hoekom die kerk 'n familie is. Jy het kleinkinders, hy kom in as 'n baba en hy gaan uit, hy's later aan matriek en hy's jou size en al die goed en so aan, en dan gaan hy weer voort in die lewe. En dan het hulle weer hulle eie kinders in die family. Kan jy sien hoekom God die prentjie van die family gemaak het? Dis so belangrik. En nou, as jy net, luister mooi, ek praat nou sommer net bietjie prakties. As jy net evangelisasie, dis hoekom daar 'n fivefold ministry moet wees. As jy net, en ek bedoel nou nie in 'n gemeente self nie. Ons sal daaroor praat, dis praktiese goed nou. Ek wil nou nie daarna toe gaan nie. Maar fivefold ministry, die office van fivefold ministry is groter as net 'n plaaslike gemeente. Alhoewel mense in 'n gemeente kan werk met die gift van dit en dat en dat en dat. Julle verstaan wat ek bedoel? Okay, maar dis nou tegniese goed. Dis nou nie vir hier nie. Maar wat ek nou wil sê is, as jy net evangeliseer en net evangelie preek, en ons kom daar deur hierdie goed, man. As jy net dit doen, en is net sonde, en is net siele, en is net redding, elke keer, dan frustreer jy die ouens wat klaar daar sit. Dis hoekom ek laasweek gesê, dan kom 'n ou wat 70 jaar al in die gemeente sit, dan kom hy by 'n plek ergens waar hulle preek en dan kniel hy weer uit. Julle verstaan, jy frustreer die ouens wat klaar is, want jy kan nie net, en dis wat ons gedoen het. Ons het die ou evangelis genoem, dit was die favourite titel gewees. En dis 'n evangelis, en eintlik het evangelis maar net beteken, hy moet hard skree. En as hy hard skree en hy deur sy tande en hy broers en susters, dan hy 'n salwing. Julle verstaan wat ek meen? 'n Salwing is nie om te sê nie. En op jou kop te staan en rond te spring. Ek like rond spring, maar ek verwar dit nie met 'n salwing. Laasweek het ek 'n salwing van die Heilige Gees gehad. En die reaksie wat ek daaraan sit is immaterieel. Die emosies, die way hoe ek dit hanteer, het niks te doen met die salwing nie. Julle hoor wat ek wil sê. Maar ons sê die salwing aan sekere goed gekoppel, as jy nie so is nie, as jy dood en, ag Jesus, ons het hier al die goed gekom. Maar ouens, luister, God se hart is maturity. Maturity. Totdat ons almal kom tot die volheid. Romeine 5 vers 10 sê dit, For if while we were enemies, we were reconciled to God through the death of His Son, it is much more certain now that we are reconciled, that we shall be saved through His resurrection life. Ons is geleer dat ons deur sy dood gered is, terwyl ons eintlik gered word deur sy lewe, wat deur ons geleef word. Né? Nou moet jy hierdie redding verduidelik. Dis nie dieselfde as wat jy na Jesus toe kom en daar vind 'n verandering binnekant plaas nie. Nou moet jou siel gered word. Die saligheid, hierdie woord is die woord sozo, dis op een van die slides, Baris 21, kyk bietjie daar. Die woord sozo in die Grieks beteken heil of saligheid. Dit beteken to deliver or protect, to heal, to preserve, to make whole. Dis 'n baie groter omvattende woord as net red. Wat ons die idee het van red. Ons het altyd gesê, as iemand na die Here toe kom, dan is hy gered. Is maar 'n kerktaal wat ons gebruik het. Maar redding is die volle proses, en die moeilikste deel van daai proses is die siel. Okay, Hebreërs 7:25. Therefore he is able also to save to the uttermost, completely, perfectly, finally and for all time and eternity, those who came to God through him. Filippense 2, werk julle eie heiligheid met vrees en bewering, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy
welbehae. Die Amplified sê, kyk hierso, work out, cultivate, carry out to the goal and fully complete your own salvation. Work out, cultivate, carry out to the goal and fully complete your own salvation. Met ander woorde, hierdie ding moet my lewe nou verander. Onthou julle die bumper sticker? Nou ja, hierdie ding moet nou die bumper sticker word van we are being saved. We are being justified. Okay? We are being changed and perfected. Okay. It would seem that this working out of our salvation is a process of working out into the soul that which is already perfected in our spirit. It has to do with the way we live. Romeine 13, salvation is nearer to us now than when we first believed. God's ultimate purpose is not just to give birth through the atonement provided by the death of His Son. Rather, it is to bring us to perfection or full salvation to the uttermost through the life of Christ. Wow, dis 'n heel ander konsep, né, van redding. Dis 'n heel verdere, dis meer die volle storie. This is the mystery hid for ages, which is Christ within and among you, the hope of realizing the glory. This was God's original intention when He said, let us make man in our image after our likeness. And it continues to be His intention as we become a fixed abode of a dwelling place of God in the Spirit. Die Afrikaans sê, 'n heilige tempel in die Here, 'n woning van God in die Gees. He's bringing forth a completed, perfected temple, and it is by the life of Christ within us. Hoe vorm hy hierdie tempel? By the life of Christ within us. Is dit reg so? Nou okay, as jy dit glo, sê gou hierdie agter my aan. God has always had in mind for me that I should be in His image and likeness, that I might arrive at really mature manhood. Nou, kom ons gaan gou aan. That means I have to work out, cultivate, carry out to the goal, and fully complete my own salvation. My own salvation. Jy moet vanmôre eienaarskap vat en sê, Here, U het aan my oorgelaat om hierdie ding saam met U uit te werk. Julle verstaan? En nou, met ander woorde, nou kan jy dalk die vraag vra, nou, wat moet ons doen? Hoe doen ons dit? Wat gebeur? En dis hoekom ek nou wil gaan na medewerkers van God toe. In hierdie reddingsproses is ek en jy medewerkers van God. Okay, God het jou nodig in dit. God het jou nodig. Hy het die initiële gedoen, hy het jou gered, hy het sy seun gegee, hy het alles gegee. Nou moet jy jou deel doen en jou salvation work out. Jy's 'n medewerker van God en dit is waaroor ons bietjie gaan kyk vorentoe ook in die tye wat kom. Nou goed, kom ons gaan na medewerkers van God toe. Psalm 85. Psalm 85 is 'n baie smart psalm en die leiers sal nou weet, ek het met hulle oor gepraat en hulle sal seker nog met een die huiskerke ook praat daarvan. Psalm 85, baie mooi psalm en die ouens het sekere goed terugvoer hierop gekry en opsommings en so aan. En ek wil dit gou met u deel, is regtig 'n mooi gedagte. Kom ons lees vers 9. Surely His salvation is near to those who fear Him, that His glory might dwell in our land. Mercy and truth have met together. Righteousness and peace have kissed each other. Dis mooi, né? Truth shall spring out of the earth, and righteousness shall look down from heaven. Kyk die tweeledige werking, né? Ek wil jy moet dit sien.
Ander vertaling sê, love and faithfulness meet together, righteousness and peace kiss each other. Meer in die teenwoordige tyd. Fullness springs from the earth, righteousness looks down from heaven. Yes, the Lord will give what is good, and our land will yield its increase. Righteousness will go before him, and shall make his footsteps our pathway. So nou kom righteousness, as ek en jy medewerkers van God word, dan kom righteousness, en righteousness maak sy ways, my ways. Okay? Die ander vertaling sê dit ook in die teenwoordige tyd. Righteousness goes before him and prepares the way for his steps. Okay, so kom ons lees weer daai vers 10. Mercy and truth have met together, righteousness and peace have kissed each other. Truth shall spring out of the earth, and righteousness shall look down from heaven. Nou goed, kom ons kyk na die remarks. Hier so 'n paar remarks oor hierdie, en ek wil bietjie vinnig deur dit gaan, jy moet nou mooi oplet. God's salvation is near to the faithful. The psalm draws a clear connection between reverence and glory dwelling in the land. Baie duidelik. Reverence van ons kant af en glory van God wat dwell in the land. Wil hê julle moet hierdie ding sien, ons is medewerkers van God. Ons is besig om te praat oor hoe gaan ons hierdie ding doen? Hoe gaan ons Filippense 2 doen? Work out your own salvation. Hoe gaan ons by perfection kom? God's glory is not distant or symbolic. It dwells where people live when their hearts are aligned with him. Nou julle laasweek, ons het ons hearts align met die kompas. Okay. It dwells where people live when their hearts are aligned with him. Glory rests where hearts are rightly positioned. Let mooi op. Glory rests where hearts are rightly positioned. Medewerkers van God. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel so ook op die aarde. Baie belangrik. Tweede een, faithful people prepare the way for righteousness. Vers 10 tot 11. Poetically describe covenant harmony. Mercy and truth meet. Righteousness and peace embrace. Truth springs from the earth. Righteousness looks down from heaven. As righteousness truth op die aarde kan kry, sal righteousness afkom. Wow, ek lees nou dag weer Openbaring 21 en 20 daar waar hy sê ek het hierdie stad gesien, hy het my gewys. Ek wys jou die stad, die bruid en so aan. En wat sê hy? Hy sê ek sien 'n stad wat neerdaal van God af. Wat neerdaal van God af. Ons wil al ewig weggaan na die stad toe, maar die stad wil na ons toe kom. Die stad is op pad af. Hierdie stad, hierdie pragtige ding, nou sê hy sê dis die konsep wat hy hier sê. Truth springs from the earth, righteousness looks down. Righteousness kan nie kom sonder truth nie. Hoor jy wat ek sê? Luister mooi, asseblief luister mooi. Righteousness kan nie kom sonder truth nie. As daar truth uit die hart van die mens uit kan kom, dis soos ek laasweek vir u gesê het van Tommy Tenney, of ek het dit maandag aan vir die leiers gesê. Tommy Tenney het 'n ding gesê, hy sê, so, na aanleiding van daai vrou wat die bakke moes gaan leen goed vir die olie en so aan. Hy sê, the heaven's supply is not the problem. Hy sê, but earth's command is the problem. The command from the earth, die honger van die aarde is die probleem. Die hemel het alles om te supply. Hy het meer as genoeg. Kyk, God het al alles gegee. Maar nou het hy dit opgesluit in hierdie ding wat hy gesê het, as jy dit wil hê, kom vat dit. En as jy dit wil kry, soek ek truth. As jy righteousness wil hê wat moet afkom, moet jy van die aarde se kant af vir my truth gee. Wow. Halleluja. En luister, vir daai truth glo ek, want alles is in hom en deur hom en tot hom, dis nog steeds hy wat dit doen. Vir daai truth glo ek, God moet weer ons harte suiwer. Ons moet weer op 'n plek van genuineness kom, wat ons regtig voor God ons lewens ondersoek. Kom ons staan nou maar nie daarby stil nie, 'n ander keer.
Okay, truth springs from the earth, righteousness looks down from heaven. This shows a divine human cooperation. Kyk hierdie mooi sin. This shows a divine human cooperation. Faithfulness rises from people, righteousness descends from God. Sê gou haleluja. Bietjie harder asseblief. Nog 'n bietjie harder. Loof die Here. Ons is medewerkers van God. Medewerkers. Okay, derde punt wat hy maak. Restored land produces fruit and direction. The psalm ends with the assurance that the land will yield its increase and God will guide his people forward. Restoration is not a static, it produces fruitfulness and forward movement. A healed land becomes a guided land. Okay, hy gee dan 'n apostolic reflection. Psalm 85 prophetically anticipates a time when a faithful remnant becomes the landing place for divine righteousness. Sê gou landing place. When a faithful remnant becomes the landing place for divine righteousness. It strongly suggests that transformation is not imposed from heaven alone, nor manufactured by earth alone, but released where truth rises from the people and righteousness responds from God. Sê gou respond. God, don't you want to respond in righteousness? Jy weet Abraham, wat het Abraham gesê as daar maar net 5 is? Huh? Hy het later aan by 5, waar het hy begin? By 50. By 50 en hy kon nie 5 kry nie. As daar net 5, Here, as daar net 5 is, as daar net 5 regverdiges is, dis die Ou Testament woord. As daar net 5 regverdiges is, spaar die stad. Wow. When God's people choose faithfulness, excuse me, God releases righteousness. Kom ons lees dit weer. When God's people choose faithfulness, God releases righteousness. And restoration follows. Ek wil jy moet mooi oplet. Restoration follows. Ons het so, weet jy, in die politiek deesdae. Nou ek wil nou nie politiek praat nie. Maar dis my so septies, laat ouens nie kan besef, die vrede is 'n persoon. Vrede is 'n persoon. Nou kom hierdie ander pertjie, hierdie ou met die klein egootjie daar van Amerika. Nou kom hy en sê hy gaan peace, en hy het 'n peace raad van 20 nou en al die goed en so aan. Nou sê die Bybel, wanneer hulle sê vrede en veiligheid, oorval 'n skielike verderf hulle. Hoekom? You can't have peace without the peacemaker, the Prince of Peace. Nou wat ek daardeur wil sê, waar het hy gepraat van die restoration nou? When God's people choose faithfulness, God releases righteousness and restoration. Met ander woorde, restoration van die land, of noem dit nou wat jy wil, is die samewerking tussen faithfulness of truth en righteousness. En righteousness, met ander woorde, is die katalisator, is die een wat die proses aan die gang moet sit, is dit die politikus of is dit die kerk? Is dit die parlement of is dit die huis van die Here, die familie van God? Jy hoor wat ek sê? En nou het ons ongelukkig hierdie idee, ja nee, dis die kerk, ons moet ons deel doen, ons moet gaan chips en toebroodjies uitdeel. Dis nie dit nie. Dis nie dit nie. God soek my in jou hart. My in jou hart. Jy weet, dis amazing, die vers wat hulle so vinnig aanhaal, soos met die brande, en hulle wil bid en alles, dan vat hulle 2 Korintiërs 7, vers 14, if my people, as hulle humble themselves and pray. Maar die eers voor die pray, kom die humble. Kom die humble. Ek het gekyk hier in groepe waar ek hier is en so aan. Dan sê hulle mekaar sleg en môre is die brand by sy huis, dan moet almal bid.
Julle hoor wat ek wil sê, dis 'n religious ding wat ons aangeleer het en God soek my in jou hart. He's looking for truth, hy soek waarheid in die binneste. Righteousness en mercy, righteousness en truth moet saamwerk. Restoration van die land is die samewerking tussen ons en die Here. Sê vir die ou langs jou, jy's 'n medewerker van God. Jy's 'n medewerker van God. Hierdie Psalm beeld die hele waarheid van medewerkers geweldig mooi uit. OK, ons het nou al herhaaldelik gesien as medewerkers van God. Ons ook 'n deel het om te doen voordat ons by volmaaktheid of volwassenheid gaan uitkom. Wat ons laas jaar gepreek het, voordat ons vooruitgang vir almal duidelik sal wees. Ek glo daar kom 'n dag wanneer die vooruitgang van die kerk vir almal duidelik sal wees. Die liggaam van Christus. Met ander woorde, voordat ons kom tot by die gelykvormigheid aan die beeld van die Seun van God. Ons het gesien Rigters 4. Aanvoerders het aangevoer, die volk het hom gewillig getoon. En God het vir hulle 'n magtige oorwinning gegee, sluit 54. God het vir hulle 'n magtige oorwinning gegee. Kyk nou hierso, vers 31. Hier's wat ek wil hê jy moet let. Maar die wat hom liefhet, is soos die opgang van die son in sy krag, en die land het 40 jaar gerus. Die wat hom liefhet, is soos die son wat opgaan. Met ander woorde, jy kan word soos die son wat opgaan in sy krag. God kan jou help, God kan jou 'n geweldige oorwinning gee, maar my en jou deel is, ons moet hom lief hê. Julle hoor wat ek wil sê, kyk na die voorwaarde en die effek en so aan. Dis elke maal in die woord. Ons het gepraat oor Jeremia 29 vers 11, waar hy sê van 'n hoopvolle toekoms. En dan sê hy, julle sal my aanroep en so aan, julle sal na my soek en my vind. As julle na my vra met julle hele hart, wanneer sal ek hom vind? As ek hom soek. As ek na hom vra met my hele hart, sal ek hom vind. Ons het gesien Timoteus wat Paulus vir hom sê, dan sal jou vooruitgang vir almal duidelik wees. Slide 60. Hy moes homself voed met die woorde van die geloof. Hy moes homself oefen in die godsaligheid. Hy moes let op die leer en op homself. Daar's voorwaardes, daar's goed wat hy eers die medewerker moes word. Daniël 11:32 wat ons al baie gelees het, but the people that know their God shall have the overhand and prosper. Jy gaan nie die overhand hê en prosper if you don't know your God nie. Sê gou amen. If you don't know your God, you won't prosper and have the overhand. En dis baie keer die probleem. Ons sit in die kerk met ouens wat net, in die kerk van Jesus in Hebreë, ons sit met ouens wat net verwag dat God dit moet doen, maar hy doen niks van sy kant af nie. En dis gewoonlik so dat die Here sê, ek soek eers jou deel. Nader tot my en ek sal tot julle nader. Is dit reg? Dis baie keer God wat soek dat mercy, dat truth van die aarde af sal kom, voordat righteousness van die hemel af kom. Ek dink dis die kern van reformatie. Jy weet, daar's ouens wat so sê, wow, maar God gaan dit doen, God kan dit doen, God doen dit, wow. En die reformatie kom en sê, luister, kom ons doen eers ons deel. Kom ons maak eers reg wat van ons verwag word. En dan sal God, dan sê hy, ek gaan lees maar Psalm 133, hy sê, where brethren dwell together, there the Lord, wat sê woorde? Commands his blessing. Daar gebied die Here, met ander woorde, dis klare voldonge feit, dis soos 'n deur van 'n bank, as jy daar trap, dan gaan hy oop. Hy's klaar geprogram om oop te gaan, daar moet net iemand wees wat hom trap. Daar moet net iemand wees where brethren men to dwell together. Dan gaan die deur oop.
Dan sing ons en sê ons, Lord, open the floodgates of heaven. Dis klaar beveel. Ons moet net die ding doen wat die floodgates oopmaak. Ek en jy moet net medewerkers word. Ons moet net houding kry. Hulle het nie aan my altyd gesê jy moet houding kry. Ek weet nie wat was houding nie, man. Ons moet houding kry. Nou goed, kom ons kyk gee my gou die volgende punt. Kom ons kyk gou na medewerkers na volmaaktheid. Ek is amper klaar. Medewerkers na volmaaktheid. Hebreërs 6 het gesê, ons moenie bly by die begin van die prediking nie. Met ander woorde, daar's iets, as ons by volmaaktheid wil uitkom, gaan ons moet wegbeweeg van iets af. Jy gaan iets moet doen, jy gaan 'n medewerker moet word. Jy gaan moet klaar kry met die basiese beginsels, jy gaan dit in jou lewe moet verwerk hê. Die opstanding uit die dode, die bekering uit dooie werke, wat noem hy nog alles daar? Daai goed moet jy gesettel het. The teaching of baptisms, daai woord in die Grieks is meervoud, hoor. Daar's meer as een baptism, there's a baptism of fire. Ken jy dit? Jy moet dit onder die knieë voor jy kan aangaan, maar nou sê God, hy sê, hey, ek wil jou nie hier stop nie, ek wil hê jy moet aangaan. Los daai goed, kry dit onder die knie. Sien jy hoekom moet jy groei? Ons almal. Maar na die volmaaktheid voortgaan sonder om weer daai fondasies te lê. New King James say, leaving the discussion of the elementary principles of Christ, let us go on to perfection. Not laying again the foundation of repentance from dead works. Kom ons lees dit gou. Faith toward God, doctrine of baptisms, of laying on of hands, of resurrection of the dead, and eternal judgment. Net om jou 'n voorbeeld te gee, een van die goed wat hy noem, die eerste of tweede ding, is faith toward God. Die feit dat alleen geloof in Jesus Christus my red. Nou jy sal nou vir my sê, luister, ek dink ons almal het dit onder die knie. Ek dink alle Christene het dit nie, anders sou nie Christene wees nie. Sekerlik moet hulle dit onder die knie hê. Dan kom hulle, dan maak hulle opnames. Dan vra hulle vir ouens in die kerk oor die goed. Dan kom hulle agter, hulle het nou dag gesê, hulle het opname gemaak. Ek weet nie hoeveel persent ouens in die kerk is, ek kan nou die woord vergeet wat hulle dit noem. Wat, hy sal hierdie goed confess en dit sê en dit sing en alles, maar eintlik sy lewenswyse en sy hart en sy program sê, all roads lead to God. Dan sit hulle in die kerk. Kan jy dink, hulle kan nooit die fondasiestene van die geloof los met so 'n redenasie nie. All roads don't lead to God. Hy het sy seun gegee en sy seun is die weg, die waarheid en die lewe en dis deur die bloed van sy seun wat jy na hom toe kom. Daar's geen ander alternatief nie. Dis faith toward God. Die basiese boustene, as jy nie die goed in jou lewe het en dit confess en dit ken en dit leef nie, dan kan jy nie na perfection toe gaan nie. Dis hindernisse in ons lewe om by volmaaktheid uit te kom. Nou sê hy, gaan aan van die goed af, beweeg aan. Nou oké, ek wil gou hierdie met die deel. Waarvandaan moet ons wegbeweeg? Ek het vir jou 'n paar vertalings gevat, kyk hierso. Ek gaan dit vir jou stuur ook. Waarvandaan moet ons wegbeweeg? Die begin van die prediking aangaande Christus. Dis alles hierdie versie. Ander vertaling sê die eerste dinge wat aangaande Christus verkondig word. Slide 83, 84 daar rond. Sorry, die begin van die prediking aangaande Christus. Die eerste dinge wat aangaande Christus verkondig word. Ander een sê the first things about Christ. The first lessons of the Christian message. The initial instruction concerning Christ. The elementary of basic doctrine of teaching of message of principles of Christ of about Christ the Messiah. Okay, ons moet weggaan van dit af. Alright, as ons medewerkers van God wil word, ons wil by perfection uitkom, is die eerste vereiste, ons moet wegkom. Wegkom beteken, ek moet daai goed onder die knie hê, sê gou amen.
Ek moet daai goed onder die knie hê, dan kan ek aanbeweeg. Ons het laas keer met 'n reeks van Sam Soulin hanteer en die goed gewys en al hierdie goed oor elementary doctrines en so aan. Gaan soek hierdie goed op, gaan kyk dit, gaan lees dit. As jy dit nie ken nie, sorg dat jy dit onder die knie kry. OK, na wat toe moet ons gaan? Waarheen gaan ons? Een sê na die volmaaktheid, die volle inhoud van die boodskap. Let us go on to perfection, to what belongs to full growth, to maturity, to things more perfect. Let us press on, press on. Let us go on instead and become mature in our understanding. Sê gou understanding. Let us go on to adult understanding, continue progressing toward maturity. Continue progressing toward maturity. To that which is complete. To that which is complete. Met ander woorde, die basiese boustene is nie goed wat ons nou weggooi nie. Maar dis fondasiestene in jou fondasie. Dit moet daar wees, dis die goed waarop jy loop. Maar jy kyk nie elke dag, jy krap nie elke dag jou huis se fondasie oop en stel daar en sê, "Ooh, dis 'n wonderlike fondasie nie." Jy weet nie eers van hom nie. Jy leef op hom. Maar hy's onder die grond. Hy kry geen glory nie, maar hy het die begin gedoen. Hy anker die ding. Julle verstaan wat ek meen, maar my doel is nie dit nie, my doel is om die dak op te kry. My doel is om die huis klaar te maak. Ek moet daai goed onder die knie, dan kan ek aanbeweeg. Dit keer ons om aan te beweeg. As ons medewerkers van God wil wees, gaan ons moet aanbeweeg. OK, sê gou vir die ou langs jou, as jy 'n medewerker wil wees, is daar 'n deel wat jy moet doen, en dan sal God sy deel doen. Daar's 'n deel wat ek en jy moet doen, en God sal sy deel doen. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir die woord. Ek wil bid dat u Gees hierdie goed in ons harte sal inprent, en Here, dat ons hierdie goed sal leef. Ek bid vanmôre dat ons 'n soeke sal hê na God. Dat mense sal teruggaan en hierdie basics in hulle lewe onder die knie kry. En dit sal leef en daarop sal leef, soos wat dit die fondasie is. Paulus sê, ek het die fondasie gelê en al hierdie goed is Christus. Hy is die fondasie, hy is ook die hoeksteen, hy is die gebou. Dankie vir Jesus Christus wat ons voorbeeld is in alles. Dankie dat ons moet kom tot by sy volheid. Ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen.